Wie weet waarmee ons bezig is? Goed. 11, 11, 26, 9, 7. Je moet het nou weer, dat is die derde week in een rij. Kijk. So, vanavond zijn story heeft een specifieke karakter in Moses. En ik heb twee goede grapjes van Moses al gehoord, so ek gaan hem vertellen. Okay. Twee goede grapjes. Ik moet beginnen met grapjes. Het is net lekker om te lachen voordat de mens eindelijk net begin serieus praat. Okay. Is jy reg? As jy hom gehoor het en jy ken hom, moet jy nog steeds lag. Dis die reel. Okay, van my nota sê, hier lag hulle baie. So die eerste een, my Jean ken hom, sy het hom vertel vir my. How does Moses make his coffee? He brews it. He brews die boeken nie. Okay. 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 As hy, jy het goed genoeg. Die tweede is beter, okay? Hoe lang het Moses gevat om die ark te bouwen? Moes het die ark gebou nie. Hoe lang het Moses gevat om die ark te bou? Moses het die ark gebou nie. Aha, oké, okay, jullie moes gelag het. Meer, nog ie? As hy goeie jokes, oké, nog ie, oké. Okay. So gaan vir my Exodus 19 toe. Exodus 19. Ek kan een speciale grapjes vertel, en praat oor Moses. Exodus 19. Exodus 19 vanaf vers 1. Ah, je kan, ja, als je wil. Allemaal bij Exodus 19? Vanaf vers 1. Vers 1. Kijk, is allemaal bij Exodus 19. Oké, okay, want ons gaan nie vandaan lees nie. Gaan Exodus 32 toe? Exodus 32. Daar is die ding hier. Oké, okay, is allemaal bij Exodus 32? Ons gaan eindelijk vandaan lees, oké. Okay. So ek moet vir julle net een bykie geschiedenis gee, voordat ons in die stuk kan begin lees, oké. Okay? So wat gebeur het is dit. Moses het nou net die Israëlieten uit die Egypte uit gekry, jylle ken daar jylle story, jylle het uit die Egypte uit gekom, deur die Rooi See gegaan, jylle het die Egyptenaars hulle gevolg, toe val die see op die Egyptenaars, toe is hulle in die woestijn, jylle ken daar story, ok? So wat gebeur het is dat hulle het by een stuk grond uitgekom, die stuk grond is een woestijn, Sinaai woestijn, ok? Dis die woestijnse naam, en God sê toe vir Moses dat hy teen die berg op moet gaan, en Moses gaan toe by, dis, aan berg Sinaai is die berg, want is op die stuk van Sinaai, en hy kom toe weer af, om vir hulle te sê, want God sê toe vir hulle, dat Moses gaan op die berg wees, en God gaan met hom praat, God gaan vir hom goed sê, en God gaan verskyn op die berg, en daar is toe super donder weer, en als die dag toe dit gebeur het, en Moses gaan toe by die berg op, so die mense weet toe, dat Moses by die berg op gaan gaan, ok, dit is belangrijk dat jy dit weet, dat die Israëlite het geweet, dat Moses by die berg op gaan gaan, ok, het jy die punt, ok, so Moses gaan toe op, en hy kry toe al hierdie amazing goed, hy kry die 10 gebooie daar, hy sien hoe lyk die hemelse tabernakel, hy kry aardse patrone, oor hoe hy spesifieke goed moet bou, wat hulle toe bou toe hy afkom, maar die story wat ek wil lees, is toe Moses 40 dae op die berg was, is toe dit gebeur het, ok, nou 40 in die Bybel, verwys om getoets te word, soos bijvoorbeeld Jesus wat in die woestijn was 40 dae en 40 nachte, nee, beteken om getoets te word, ok, so, Moses is 40 dae op hierdie berg, en die Israëlieten is onder op die grond, so kom ons lees van vers 1 af, ok, so en dan nou Moses is 40 dae lang op hierdie berg, toe die volk sien, dat Moses talm, en nie van die berg afkom nie, het hulle om Aaron saamgedrom en vir hom gesê, kom maak vir ons een God, dat hy ons kan lei. Hierdie man Moses het nou wel vir ons uit Egypte laat wegtrek, maar ons weet nie wat van hom geword het nie. So julle sien die probleem wat hy het, is dat hulle is glad die geduldig hier. So julle weet, Moses is nou op die berg op 40 dae lang, ok? En Moses kom nie af nie. En hulle is soos, maar waar is Moses? En hulle is nie geduldig om te wacht nie. En hulle moet ook so geduldig wees in worship. In worship moet jy besef dat jy
ook net moet wacht baie keer, al voel het soos 40 dae en 40 nachte, oké? Okay? Maar die interessante ding is dat hulle sê dat Moses het hulle uit Egypte uit gekry. So hulle perspektief van die persoon wat hulle uit Egypte uit gekry het was verkeerd. So wie was hulle besig om te worship hierso op die oomblik? Vir Moses. Oké. Okay. So die Israelite, wel dan, weet allemaal recht gekry het. Die Israelite was besig om Moses te sien as hulle God. En die interessante gedeelte is, Moses is hulle leier. En toe ek in Fusion gekom het, vooral toe ek nog nie gewoond was in die hele hand en die lig opsteek en die type goed nie, was dit ook baie so vir my gewees. Ek het na die jeugpastoor gekyk en gekyk, hoe worship hy? Is sy hande nou op, dan moet myne ook seker nou op wees. Spring hy, dan moet ek ook seker nou spring. Hardklop hy, dan moet ek seker nou hardklop. Maar dis nie hoe worship veronderstel is om te wees nie. Dis veronderstel om te wees dat ek en die crew is veronderstel om achter te kan staan en jylle is nog steeds veronderstel om te worship soos wat jylle wil worship. Jylle is nog steeds veronderstel om te doen wat jylle wil doen. Want sien jylle wat gebeur hier? Om die verkeerde God te worship of die verkeerde persoon te worship maak deure oop vir leens. Want sien jylle wat sê jylle? Moses het is weg. Moses is, ek denk nog hier die stuk weer kry. Maar ons weet nie wat van hom geword het nie. Waar onthou jylle, die belangrike gedeelte, die Israeliet het geweet dat Moses by die berg op gaan gaan. So hulle het die waarheid geken, maar omdat hulle die verkeerde God geworship het, het hulle in leens begin glo. Kom ons lees verder, vers 2. Aaron het hulle geantwoord, haal die goue ooringe van julle vrouwens, julle seuns, daar is vir my baie weird, want hy sê haal die ooringe van die seuns af, beteken die seuns het ook ooringe gedra, baie interessant. Ek imagine het net, hè? Gouwe ooringe. Ja, maar dis gang, is cool man. So, apparently. Ek imagine net, dis in die Oud Testament. Die mens denk jy dat seuns sal gouwe ooringe teen daai tyd sou gedra het nie. Maar in elk geval, en julle dogters se ore af en bring dit vir my. Die hele volk het toe die gouwe ringe van hulle ore afgehaal en dit vir Aaron gebring. Hy het dit van hulle ontvang, dit verwerk en daarvan 'n beeld in die vorm van 'n bulkalf gemaak. Toe sê die volk, hier is jou God wat jou uit Egypte bevry het, Israel. Toe Aaron het hoor, het hy altaar voor die beeld gebou en uitgeroep, môre is daar fees vir die Here. So hierso sien ons, die Israeliete is gewoond om in Egypte te gewees het, en Egypte het een farao gehad, so hulle het een actual persoon gehad, wie hulle moes volg, okay? So hulle het een beeld gehad, en dis waar hulle gewoond was, en dis ook om hulle nou een kalwe gehad het, okay? Sien hulle daar hoe dit by mekaar kom. Die interessante ding is dat in Egypte was die normale, die meest bekendste fake god om te worship, was een koe of een bul gewees. So sien hulle hoe interessant is dit, dat sodra hulle die verkeerde persoon begin worship, en nie weet wie hulle moet worship nie, gaan hulle terug na ou tradities toe. Hulle gaan terug na die verlede toe, want dis waar hulle gewoond is. Partykeer is dit wat ons ook doen in worship. Want ons nie seker is wat ons regtig doen in worship nie, val ons terug na dit waar ons gewoond is. En ons is bang om uit ons eie comfort zone uit te tree. Want kyk hoe interessant is dit. Hulle tree terug in hulle ou tradities en in hulle verlede, in hulle comfort zone. As jy terugtree in jou comfort zone, wie sê jou comfort zone is nie die verkeerde comfort zone nie? Wie sê nie, daar is meer nie? Want glo my, daar is, jy kan die band vra, daar is baie meer, as net die boksie wat jy in gewoond is. En jy moet jouself challenge, dis wat die Israeliete oor bang voor was. Hulle teruggetree in die verlede. Ons is gewoond om 'n persoon of iets, soos 'n bul, te worship. So nou dat ons leier weg is en ons weet nie wie ons regtig moet worship nie, val hy terug na ou tradities toe. Dis vir my baie interessant. Vanaf vers 6. Vroeg die volgende môre het die volk brandoffers en maaltydoffers geoffer. Daarna die volk begin feesvier en losbandig te kere gegaan. So nou is hulle net besig om heeltemal aan hand uit te ruk. Hulle is nou besig om vir hierdie bul goeders te vat en het te brand as 'n offer. Hulle is besig om het vir die koe te gee. Hulle sê, hier, jy is nou ons nuwe God, jy is nou ons nuwe leier. Hier so, jy kan dit maar kry. So, op 'n skaal van 0 tot 10, hoe ver was hulle van die pad af, hoe ver het hulle verkeerd gedink, sê maar so, om die verkeerde God te worship? Hulle het 'n super links draai gevat.
super links draai. Rechts is te naby aan rechts, dit klink as wat okay is. En die interessante gedeelte hierso is dat hulle het hulle offers vir die verkeerde goed gegee. En dis belangrik. Hulle het hulle offers vir die verkeerde goed gegee. Hoekom het hulle hulle offers vir die verkeerde goed gegee? Want hulle het nie geweet wie hulle worship nie. Hulle het eers in God geglo want hy het hulle uit Egypte uit gered. Toe glo hulle dis Moses wat hulle uit Egypte uit gered het. En nou glo hulle in 'n bul. In 'n standbeeld koe. Imagine ek moes nou 'n koe neergesit en gesê het: "Kom ons bid vir die koe." Julle almal sou my skeef van gekyk het. Julle sou gedink het ek het 'n paar baie skroefies los. Julle sou gedink in my skroefies is daar, ek het nie skroefies nie. Maar kyk hoe interessant is dit. Hulle vat hulle offers na die verkeerde goed toe. En snaaks genoeg, dis iets wat ons by Fusion ook gesien het. Snaaks genoeg. Want, in die begin van die jaar, was die offerande getalle wonderlik. Ons het lekker offerande ingekry, sien julle. Toe Snack Attack inkom, die gebeur dit. Toe gaan offerande van R120, 100 en daar rond, bietjie meer, so dit wissel elke week, na soos R20. Nou die vraag wat ek jou wil vra is, wanneer toe iemand sy geld gaan, wys dit nie wat hulle eintlik worship nie. Want dis hoekom God, dis hoekom Jesus in die tempel ingegaan het en tafels rondgegooi het. Almal vra elke keer, hoekom het hy ingegaan? Hoekom het Jesus kwaad geword? Wat is die punt daarvan? Dis omdat die mense goed verkoop het in die tempel en die mense in die tempel het hulle offerande geld gebruik om daai goed te koop. So wat ek julle wil vra is, julle wat hier is, want julle is super committed en ek love julle. Julle is amazing mense, regtig. Is dat julle saam met ons kan vertrou en versprei dat nie dat Fusion biljoene geld wil hê nie. Maar ons wil graag hê julle moet sien wat gebeur as jy jou eerste geld vir God gee. Ek het 'n storie gehoor nou die aand, Sondag aand, waar die ou het net R50 oorgehad. En hy het nie geweet wat om te doen met dit vir die maand nie. Hy het kos en melk en brood en alles nog nodig gehad vir die maand. En hy was die Sondag in diens. En hy het besluit, toe Here, ek vertrou u met hierdie R50, ek gee dit vir u. Sorry, wait a second. En hy gee toe die R50 vir God en hy het nie meer geld nie. Daai week hoor hy op die radio, maar daar's 'n kompetisie aan vir geld. En hulle sê, jy moet na hierdie plek toe gaan om dit te wen en jy moet een vraag beantwoord. Soos wat hy dit hoor, kyk hy links van hom en daar's die plek waar jy moet wees om dit te wen. Die het nie geld nie. Hy soos almal hoor, dit kan net van die Here af wees. Hy klim uit, hy gaan en hy gaan beantwoord die vraag en hy kry dit toe reg en hy kry 'n voucher by Pick n Pay wat hom soos vir 3-4 maande sustain het om goed te koop om te eet. So dis nie net 'n quick fix nie. Die Here sorg. Partykeer kan ons onseker wees, want daar was al soveel keer waar jy God vertrou het vir iets en dan kom hy nie deur nie. Nie dat hy nie wil deurkom nie, maar dit beteken dalk dis nie die tyd dan vir dit nie. God het sy eie timing. Karel, wil jy iets vertel het? Kom. Okay, dis nou nie iets met my te doen nie, maar dit is. So basies, ons het hierdie ding by Frames hier wat filantrope is, wat jy basies klomp goed gaan doen. En die een saterdag toe gaan blikskit ons. Maar ons het gaan blikskit. Dis basies jy vra vir soos geld, maar met blikkies en goed. Maar anyway, maar ons het vir Bybels gebidskit vir soos 'n maatskappy wat Bybels vir mense gee wat dit kan koop hier. En die een vrou kom toe daaraan en sy het net soos 'n, dit was ek en my vriendin en sy het net soos 'n volle R200. En sy gaan maak toe 'n plan om net soos dit op te breek. En sy vertel toe dat sy soos by die tronk werk en na die mense soos nou die Bybels rook en slegte gedur. Sy sê toe ja, maar sy probeer om soos ja, iets nie te doen. So dit sy net die R200, toe gaan sy na een of ander winkel toe en toe gaan maak sy dit kleiner om net soos te gee. So sy probeer om iets te doen. Ja. Oh, dis amazing. Imagine it. As 'n mens weer daai tannie kan sien en jy kan dan kan haar vra wat gebeur het. Ek bet julle daar sou 'n testimony daar uitgekom het. So wat ek wil vra vir julle as core, as jy dit nou so wil noem omdat julle so committed is om net met julle vriende te gaan praat daaroor. Net vir hulle te vra, waarvoor gee jy jou geld?
Wat vertrouw je God voor? Weer eens. Het gaat niet over geld nie. Als Fusion ooit door geld gaan, moet jullie elk in mijn krap op mijn kop gee. Nooit nie. Jullie kan die crew vra. Glad nie. Maar is altijd, allemaal krijg altijd warm wanneer daar oor geld gepraat wordt. En ik denk niet dat het zo wees nie. Ons verwacht nie om biljoene bij Fusion te nie. Ons is net te jeug. Als die Heer ons blees, ons ontvang dit. Sê maar net. Maar ik wil hê julle moet die voorbeeld wees vir julle vrienden. Want denk niet hoe mal sal het wees as jy sê ek het 10 rand gegee, ek het 5 rand gegee. En die Heer het 50 gemaak. Ek het 10 rand gegee en die Heer het 100 gemaak. Ek is nie besig om prosperity te preek nie in termen van dit gaan niet goed nie. Dis nie wat ek bedoel nie. Bedoel maar net, as jy aanhoudend gee en jy verwag dit van God af, al vaar het 4 maande, dan sal een story daar uitkom. Dat sal. So kom eens les verder. Vers 7. Toe sê, kijk hier aan die einde van vers 6. Hulle het begin feest vier en losbandig te kere te gaan. Sien hoe interessant is die woord keer sit. Dit is nie, hulle is bezig om God te worship nie. Losbandig te kere te gaan. En dit is wat gebeur as jy die verkeerde God worship. Jy lyk losbandig. Jy lyk asof jy nie weet wat jy doen nie. As jy God worship, sal hy jou lei, dier dit wat jy moet doen. Want de bal kan jy nie lei om te worship nie. Al wat jy kan al kent move of iets, dalk, maar dit is maar wat dit gegaan. In elk geval, vers 7. Toe sê die Heere vir Moses, klim van die berg af, want jou volk wat jy uit Egypte laat wegtrek het, het iets vreselik gedoen. Hulle het gauw die pad verlaat, wat ek vir hulle aangewys het, en hulle het vir hulle een beeld van een bulkalf gemaak. Nou aanbid hulle om en bring vir hom offers en sê, hier is jou God, wat jou uit Egypte bevry het, Israel. So God sien het raak. God sien raak, maar hulle is bezig om een bil te worship en een bil te vertrouwen om hulle te help worship, maar het lyk actually net losbandig en stupid. Dis een mors van tyd. Maar kyk hoe mooi is dit wat God hier doen. God sê vir Moses, gaan help hulle. Alhoewel hulle bezig is om heeltemal verkeerd te worship, die verkeerde God te aanbid, want hulle weet nie wie hulle God is nie, sê God vir Moses, gaan af en gaan help die mense, want hulle het iets baie verkeerd gedoen. So wat ek wel wil sê is, as jy nie weet wie jy worship nie, ek weet is nou een funny een, maar weet dat God sal jou reg help. Want is so in worship ook. Nog een weekie, een lelijker koord. Nog lelijker, ja. Dit is baie mooi, iets lelijker. Dit is nog steeds mooi. Hou op mooi speel. Dat is hy. Oké. Dit was baie mooi. Dit is baie keer so in worship ook. Dat is genoeg, dankie. Die vraag is, wie worship jy klink na een snaakse vraag. Want jy gaan weet, ach, ek worship God. Tse, til in die mors met tyd. Ek kon geleer het nou. Maar ek wil jou vraag, worship jy die goosebumps wat jy kry wanneer jy goeie chords hoor? Worship jy die muziek wat jy hoor? Of wanneer al verkeerde chord gespeeld word? Of is jy bezig om God te worship? So gefokus op wat hy vir jou sê, dat nie eers een verkeerde koord jou aandag van God af kan trek nie. Ek was al op een plek geweest, ek sal het nooit vergeet, daar was een aand in a night of worship hier by die kerk geweest. En ek staan toe daar achter, en ek soos hoor hulle speel, en ek hoor hier die verkeerde koords, en ek net soos ek kan nie. Ek soos, hoe sukkel ek om te worship? Van die verkeerde koords die hele tyd. En obviously, jou mens moet goed teen die standaard van excellence door die beste van jou vermoe doen, maar ons is ook net mens. So as daar fout kom, is het nou maar so. Ek kan nog onthou, ek een vriendin gesê het, ek weet is verkeerd, maar yes, so. My oor is net so ingestel. Prys die Here, ek het dit al afgeleer. Maar dit is een probleem wat ek gehad het, en dit was die blokkasie geweest wat my gestop het om voluit vir God te worship. Dit het my letterlijke gebreekte been gegee. Want ek weet nou nie met wie het van julle al gebeur het nie, maar wie van julle het actually al so gestaan en gehoorsam, hoor jy verkeerde koor, want jy soos? Het julle het gehoor? Wie was dit? Was dit die klavierspeler? Oh my word. Flip it. Kan hy nie klavierspeler?
Waar is Chris? Oké. Okay. Wie van wie al een vraag gevra? Gaan seer klink, maar jy is bezig om een blokkade tussen jou en God te vorm. En dit is een mens gemaakt die een, want dit is een fout dier een persoon en dit is nou maar so. Dit is baie interessant. Want het raak interessant wanneer die band nie meer die band word nie. Soms kan ons nieuwe band kan maar gaan opkom. So, nou wil ek jou nog een moeiliker vraag vra. Ek weet, een verkeerde koord is een ding, oké? Okay? Maar wat is niemand die instrument enigszins kan speel nie? Speel gauw vir ons iets, jylle, speel gauw, ons wil hoor, ja, lekker. As hy? Kom ons worship gauw so'n bykie. Kom ons beweeg nie ten woordigheid. Nog een bykie, geef vir ons. As hy, nog een bykie, Marians, hoor? Hoe klink het, right? Fusion's die volgende band? Ek denk ons moet maar die ou band terugkry. Oké, jylle kan maar terugkom, dankie. So wat ek wil gehoor het, jylle moest besef het, is dit. Dit is wat vir hierdie illustratie was. As jy in die kerk moes ingestap het en dis hoe die worship geklink het, die vorige mense, so jy kon geworship het, so jy kon geworship het as het so aangegaan het? So jy kon? Hoekom nie? Trek jou aandag af. Ok. Vra vir die persoon langs jou gevinnig, hoe blokkeer een mens geraas uit? Kijk, kom eens verander die vraag dalk so bietjie. Kom eens verander die vraag. Vra die persoon langs jou. Wie blokkeer die geraas uit? Wie se besluit is dit om geraas uit te blok? En dis wat ek wil hê jy moet besef. Jy blokkeer die geraas uit. Nie net in worship nie, maar in die wereld ook. As jy stap by die school en jy sien een blaai lê op die vloer en jy weet jy moet het weggooi, simpel voorbeeld, ek gebruik het maar altijd, dit is die makkelijkste een. Luister jy vir die geraas wat sê, nee maar ek is bang, iemand kyk vir my en dink ek is weird? Of blokkeer jy die geraas uit en doen, en tel het op en doen het? Bijvoorbeeld social media, dit is een makkelijke voorbeeld. Sjoe, nie keer het gevra, nie keer het gesê, ek het gedink. Onthou die goed wat jy post, wys wat jy worship. Die dinge wat jy comment, wys wat jy worship. Ek het nou die dag, toe sê jy een van die crewleiers vir my, dit het my heeltemal geskok. Ek was soos, wat? Is jy ernstig? Een Fusion tiener het gecomment, as ek nou nie oor kyk, is dit nie jy nie, dit is nie wat ek kyk maar net rond oor die algemeen, ek sê maar net. So, een Fusion tiener het, gewoon ek sê, een Fusion tiener het gecomment op een foto, ek gaan die name noem enigszins sê, en blatant net een vloekwoord gebruik. Net op en bloot. En het gaan nie net het oor die persoon sy naam hee, het gaan ook die persoon sy naam waar hulle betrokke is. As jy een vloekwoord opsit en hulle sien jou gesig op Fusion se page, wat dink hulle doen ons by Fusion? Ons wys hulle hoe om vloekwoorde uit te spel. Dit was een joke. Okay, was een joke. So ek gesê het, okay, en ek joke, Mijan vloek nie, sy kan nie, ek denk jy in haar woordeboek is daar vloekwoord he. Maar in elk geval, dit wat jy sê en dit wat jy doen, wys wie jy worship. Dit wys wie jy worship. Nou kyk gewoon wat die interessante gedeelte is. Vers 17, okay, dit is nou een hele lang gedeelte verder af. Vers 17, 11, 26, 9, 7. Vers 17.
Okay, allemaal bij vers 17. Okay. Vers 17. So nou het, wat hier gebeur het in die gedeelte wat ons nou nie gelees het, nie, is die volgende, okay? Is dit. God wou die mense doodgemaak het, oor dit wat hulle gedoen het. God het letterlik gesê, hy wil hulle doodmaak, zodat Moses net van vooraf kan begin, met nie nieuwe mense wat nie sulke sondes doen nie. Dit is God, God kan doen wat hy wil. Wie is jy om God te bevraagteken? Fair enough. En Moses bid en pleit toe by hom, maar nee, jy het beloof dat uit hierdie mense gaan in 'n nuwe generasie kom, en God sê toe ja, hoekom hy dit gesê het, dis hoekom ek daarby uit wil kom. Is God het Moses se leiers eienskappe getoets. Dis hoekom hy gevra het of hy hulle moet doodmaak. Hy wil gehoor het of sy of Moses se hart vir sy mense dieselfde is soos God se hart vir sy mense. Dis wat ek jou wil vra. As jy sien iemand verkeerd worship, is jou hart vir daai persoon om reg te worship soos God se hart is vir hom, of los jy hom maar net om losbandig te worship? OK, dis net 'n vraag. Vers 17. Toe Joshua die volk hoor lawaai, sê hy vir Moses, daar is 'n oorlog in die kamp. Maar Moses het gesê, dit klink nie na oorwinning nie, dit klink nie na neerslag nie, neerlaag nie. Wat ek hoor, klink na feesviering. Interessant. So nou is die nie heeltemal 'n lawaai nie, maar dit klink nie soos 'n oorlog. Maar Moses stel hom tereg en sê, nee, maar dit is 'n feesviering. Hoekom weet Moses, want God het vir hom gesê, ok? Maar die interessante ding is die feit dat Joshua gesê het, dit klink soos 'n oorlog. En dis wat jy ook moet besef, is wanneer jy worship, is jy besig in 'n oorlog. Jy is in 'n oorlog wanneer jy worship. Nie 'n fisiese een nie, 'n geestelike een. Jy is besig om teen goed te staan wat nie van jou realm van leef is nie, van jou hemelse realm. Jy is 'n Christen, bly in die realm van hemel, glorie van God, nee, jy weet het. Soos jy worship, is jy besig om die wereldse idees weg te skop, vir die duivel te sê, jy is nie meer, jy mag nie meer wees nie, want jylle ken nou aan gebed, wat jylle maas en paas veel altyd probeer leer, onse Vader wat in die hemel is, laat die naam, nee. Op 'n gedeelte sê dit, op die aarde net so in die hemel, nee? Wat beteken dit, wanneer hemel aarde toe kom? Wat beteken dit, wanneer hemel aarde toe kom, bless you? Wanneer geneesing gebeur, wanneer mense God worship, dis het gebeur as jy worship, dis die oorlog, jy is besig om hemel aarde toe te bring. En dis prachtig vir my. Die enigste fout was, is dat die Israeliete die verkeerde mense geworship. Vers 19. Toe Moses na by die kamp kom en die kalf en die dansery sien, het hy woedend geword en die twee platklippe in sy hand flenters gegooi teen die voet van die berg. So Moses gaan nou af en hy sien hoe hulle dans. Hy sien hoe hulle dans. So hy beleef dit. Hulle is besig om te dans en te worship, dis alles reg, maar dis weer eens vir die verkeerde God. Hulle is nog steeds besig om die bil te worship. En hy gooi toe die klippe neer, en die klippe, daai twee plat klippe, is die klippe waar die 10 gebooie op was. Hy gooi dit neer, en ek het 'n bietjie gaan lees daaroor, hulle sê, dis 'n simboliek van juis dit wat die Israeliete gedoen het, hulle daai verbond gebreek tussen hulle en God. Maar die interessante gedeel is, hoor nou gou hoe kwaad was Moses regtig gewees. Hoor gou, as jy reg of voor. Vers 20, hoor nou gou hoe kwaad was hy, was jy ooit so kwaad? Daarna vat hy die kalf, dit wat hulle nou aanbid het, wat hulle gemaak het, gooi dit in die vuur, maal dit fyn so stof en strooi dit op die water, toe laat hy die Israeliete die water drink. Ah, dis gross, ja. Jy al ooit goud in jou binnenkant gehad? Hulle het. Ja. So, van die skip. Maar dis hoe kwaad hy was. Hy het hierdie kalf gebrand, laat hy smelt in stukkies, dit by water gegooi en vir hulle gesê, hier, drink dit.
Zodat hulle kan besef wat hulle sonde is, wat hulle gedoen het. Ek sê nie, moet dit vandag doen nie, asseblief. Maar dit is hoe kwaad Moses was. Dit is super scary. En dit is die gedeelte wat ek klaar mee wil maak, okay? Vanaf vers 21. Moses het vir Aaron gesê, wat het hierdie volk jou aangedoen, dat jy hulle hierdie groot sonde laat doen het? Maar Aaron antwoord, jy moet nie kwaad wees nie, jy weet self hoe sleg die volk is. Aaron is die persoon wat die ding gelei het, hy het die goud gesmelt, hy het die kalf gemaak, en die volk het hulle toe daarteen begin worship. Maar wie sê Aaron was dit gewees? Hy het gesê het was die volk. Dit is Anke wakker, he? Sjoe, ek is impressed. Hy sê die volk. En partykeer is ons op daai plek van ons weet nie wie ons worship nie. En ons begin ander mense blameer. Soos bijvoorbeeld, weer eens, stap voorbij een stuk papier, tel jy die papier op nie. Onderwijzer sien jy en vraag jy, hoekom is jy die papier opgetel jy? Nee maar, hy het ook voorbij gestap en hy het ook voorbij gestap en hy het ook voorbij gestap en. Waar is jou worship dan? Weggegooi. In die drom. Waar die papier moes gewees het. Dit was een slechte joke, ek jammer. Dit was een baie slechte joke. En in Matteus praat Jesus ook hiervan. En dit is een baie cool stuk. Jesus sê, jy kan nie God en Mammon aanbid nie. Mammon is die God van rijkdom, geld. Ok? Jesus sê, jy kan nie God en Mammon aanbid nie. Hoekom nie? Want, dit is nie God nie. Probeer gou vir my, probeer gou op die selle tyd, vir my en vir die blaaie kyk. Kan jy dit doen? Op die selle tyd. Kan jy dit doen? Kan jy dit doen? Ok? Ok, neem maar soos na my gesig. Kan jy dit sien? Kan jy dit sien nie? Julle mag nie kroek nie. Ok, as ek vir jou gesê het, kom doen jou handtekening op die blaaie en op my hand. Gaan jy dit saam kan doen? Dat het reg lyk. Dat het reg lyk. Want hoekom? Jy gee meer aandag aan die een ding as die ander ding. Dit is wat gebeur as jy twee gode aanbid. Jy gee meer aandag aan die een ding as die ander ding. So wat ek jou vanaand wil vra is, wie is jou God? Watter God worship jy? Ja, God is die makkelijke antwoord, maar dink gou 'n bietjie vir jouself. Wat vat meeste van jou tyd hierdie dag? Behalwe skool, jy mag dit antwoord hê. Behalwe skool en verantwoordelike wat jy moet doen soos leer, want jy moet slimmer word, asseblief. Want anders sou jy nie verstaan wat ek nou gesê het nie. Wat is dit wat jou meeste tyd vat deur jou dag? Wat worship jy die meeste? Moet dalk nie skree nie. Dink dit gou. Vra jouself, kan jy dit minder maak en meer tyd saam met God spandeer? Kan jy? So dan wil ek jy die pynvolle vraag vra, wie worship jy? As jy staan in worship en jy hoor 'n verkeerde koord en jy oor val oop en jy kan nie verder worship jy, want jy sê, nee, die muziek moet perfect wees. Wil ek jy vra, wie worship jy? Worship jy die klavier of worship jy God? As ek jou moet vra, Jesus, jylle sal jylle my gehelp opslaan, asseblief, die mense het nie gekom nie, so die banner op sê, kan jylle my gehelp, asseblief, ek hoort jylle hulp gevinnig, of om af te slaan. Sê jy, ja vir Dylan, omdat hy praat en preek en goed, sê jy ja, omdat God sy koninkryk bou. Sê nie, het gaan alles oor perspektief. Wie worship jy? Ek wil jy met jouself dit vraag. As jy meer in die oog kyk van jou meisie of van jou boyfriend of van jou vriend of jou vriendin, as in die oog van God, wie worship jy? Ek wil jy met jouself dit 'n bietjie begin evalueer. Vraag jouself, en is makkelijk om op 'n plek te kom waar jy ander goed begin worship en jy besef nie eers, jy is besig om te worship. Soos bijvoorbeeld, Jesse, ek sal gaan sitte, daar gaan ek op social media. Letterlik. Ek kan een dag onthou by die huis, toe gaan ek op Facebook en Instagram. So ek sê,
ek het net kom sit. Toe het ek letterlik 'n maand social media gevas, heeltemal. As 'n notifications deurgekom het, ek het soos heeltemal my Facebook en Instagram delete vir 'n maand. Weet jy hoeveel ekstra tyd het ek gehad? Dis shocking hoe baie ekstra tyd ek gehad het. Dis mal. Probeer dit net vir 'n dag. Probeer nie op social media gaan nie. Kyk hoeveel tyd jy het. Of weet jy wat? Nee, want dis kommunikasie. Jy kan dit ook stop as jy wil, maar probeer iets interessants. Tel deur die dag hoeveel keer jy dink om op Facebook of Instagram te gaan. Tel deur die dag hoeveel keer jy dink om Bybel te lees en te bid. En dis nie, dis besig om seer te maak het hulle en die maak my sleg voel nie. Maar ons moet daaroor begin dink, selfs ek is op daai plek. Ek moet meer Bybel lees, ek moet meer bid. Jou dag moet eintlik 'n gebed wees. Jou dag moet uitstaan uit worship uit. Want onthou wat ook al jy besig is om te sê, is jy ook besig om vir God te sê. So wat spreek jy oor mense? Ja, so as ek na Maria toe gaan en ek sê, Maria, yes, jou hare lyk super cool vandag. So ek besig om te sê dat die beeld wat Christus verteenwoordig is beautiful. So ek is besig om te sê dat Christus beautiful is. So ek vir Warren sê, Warren, daai hare hoor. So ek besig om te sê dat Christus se beeld, psh, so ek is besig om van Christus te sê, ja. So is ek besig om my opinie te worship van mense of is ek besig om God se opinie te worship oor mense? Weer eens, wie worship jy? Verlei moet jy oor net gou toe maak. Dink dit gou vir jouself so 'n bietjie. Maak gou oor toe. Probeer gou die prentjie sien van dit wat jy dink jy die meeste worship. Dit wat jy dink, ek sê nie almal worship nie God nie. Moenie my verkeerd verstaan. Ek sê nie ons almal is op daai plek waar ons nie reg worship nie en ons is van die pad af en dis nie wat ek sê nie, glad nie. Glad nie, glad nie. Maar ons goed in ons lewens wat ons moet besef, ons tyd wegvat van God af. Die Israeliete het gedink dit was reg om my bil te aanbid. Maar God het gesê, jy is verkeerd. Hy het Moses afgestuur. Moses het die bil laat smelt. Moses het vir hulle gevra, wat is hulle besig om te doen? En ek wil jou vra, wat is jou bil? Wat is daai ding wat jy doen, wat jy dink okay is, maar as God aan jou moes verskyn, weet jy, nee. Probeer gaan net daai prentjie in jou kop kry, okay? Het almal 'n prentjie. Okay, skud in jou kop as jy 'n prentjie het. As jy 'n prentjie? Het almal 'n prentjie, 'n idee. Van dit is wat hulle weet hulle meer tyd van weg moet vat. Is daai prentjie nog daar? Nou wat ek jou wil vra, is die volgende. God het Moses gestuur om die mense te gaan red, om hulle te gaan help. Ons dien 'n genadige God. Ons dien 'n God wat jou nie gaan los as jy die verkeerde goed begin worship nie. Al kom jy dit nie eens agter nie. Ons dien 'n God wat jou so lief het dat hy sy seun wou gestuur het en gestuur het om daai ding wat jy nou in jou kop het, weg te vat, teen die kruis op te sit en hy het opgestaan en die dood oorwin deur dit. Ek weet ons almal ken die storie, maar ken jy die krag wat agter dit beweeg? Ken jy die krag wat saam met daai storie kom? So God gee nou vir jou 'n tweede kans. En ek wil hê jy moet probeer daai prentjie vat wat jy in jou kop het. Daai prentjie wat jy het, wat jy voel te veel tyd vat, wat jy nie eens geweet het hoe om wegvat nie. En ek wil hê jy moet daai prentjie verander in God in. Probeer kyk of jy Jesus se gesig kan sien. Probeer kyk of jy net die prentjie weg kan kry. Want hierdie geleentheid om daai prentjie weg te kry kan nou wees die oomblik wat jou meer kans gee om God te kan worship. Dan wil ek hê jy moet jouself vra, wie worship ek nou?